Nie een van ons wil doelbewus die verkeerde dinge dink, sê of doen nie. Maar nou is ons mos gebroke mense en in wese selfsugtig. Sukkel ons om onvoorwaardelik lief te hê en om ander te aanvaar soos hulle is. Vanaand as ons stil word en met eerlikheid na onsself kyk, dink ons: "Ai, ek het darm so 'n paar kere vandag die regte dinge gedoen en gesê. Maar ek het alweer op soveel maniere buite die reg dink, doen en leeflyne geleef. Buite die krabbelpatroon van helder kleur liefde. Ek het in ander se harte gekrap." Dis sulke tye wat ons maar net weer keer op keer met ons stukkende en selfs skaamvol menswees by God kan gaan sit en vra dat hy ons sal suiwer. Weer meer soos hy sal maak. 'n Goudsmid wat besig was om 'n stuk onsuiwer goud in die vuur te brand, word eendag gevra: "Meneer, hoe weet jy wanneer daardie stukkie goud wat jy so in die vuur hou, regtig heeltemal skoon en blink is?" Die goudsmid het lank stil gebly en toe geantwoord: "Ek hou hom daar in die vuur totdat ek my eie beeld in hom kan sien weerkaats." Kom ons bid vandag met eerlikheid vir die groot goudsmid van alle tye en laat toe dat sy vuur van liefde, goedheid en genade ook ons weer suiwer. Kom ons bid saam. Ai Here, ek probeer so hard om onselfsugtig te leef, onvoorwaardelik lief te hê en onverpoos lig aan te gee. En maar telke male betrap ek myself weer in die modderpoele van my hart. Keer op keer loop ek dan met hierdie moddervoete ook oor ander se harte. Vandag vra ek maar net weer: Here, sal U my asseblief vergewe? Sal U, grote goudsmid van menseharte, my bly suiwer, bly verander, my eie wil en selfsug brand, sodat U beeld in my kan weerkaats? Ja, soms is U poging om my suiwer te kry pynlik en hou ek nie regtig daarvan nie, maar Here, moenie ophou nie. Moenie ophou om my meer soos U te probeer maak nie. Suiwer op hierdie oomblik my hart sodat U liefde in my kan klop. Sodat ek U oë kan sien en dit helder deur my brand. Sodat my ore met deernis na ander sal luister. My hande U skoonheid sal aangee en my siel soos U siel werklik vol lig en suiwerheid sal wees. Asseblief, Here. Amen.